Deur deur- en vensterfamilies in Revit te laai, word die ontwerpopsies wat vir bouprojekte beskikbaar is, uitgebrei. Hierdie proses maak voorsiening vir aangepaste en gevarieerde argitektoniese elemente. Toegang tot die laai familie instrument, navigeer na die invoeg oortjie en kies laai familie. Blaai deur die familiebiblioteek, navigeer deur die Revit familiebiblioteek of jou eie biblioteek om die verlangde deur- of vensterfamilie te vind. Kies familietipe, kies die spesifieke deur- of vensterfamilie wat jy in die projek wil laai. Bevestig laai, klik en maak oop om die gekose families in jou huidige projek te laai. Plaas gelaaide families, gebruik die deur- of venster instrument om niet gelaaide families binne jou model te plaas. Pas eienskappe aan, wysig eienskappe soos nodig vir die niet gelaaide elemente in die projek. Byvoorbeeld, 'n ontwerper kan 'n persoonlike vensterfamilie laai om 'n unieke kenmerk in 'n gebouontwerp te skep. Die laai van deur- en vensterfamilies in Revit maak voorsiening vir verbeterde aanpassing en kreatiwiteit in argitektoniese projekte. Hierdie vaardigheid is noodsaaklik vir die ontwikkeling van diverse en pasgemaakte gebouontwerpe.